Daai enetjie wat so opkom, die, wat sit Cobra. Cobra, ek moes hom vang. Niks het met ons gebeur toe ons sweeties geëet het nie. Soos ek het pakke sweets huis toe gevat. Ek het sweets weggesteek in die huis, want ek was bang my sussie kry dit. Dan eet ek al my sweets, dan gaan ek na my sussie toe en dan gaan ek, "Kan ek net 'n happie kry?" Maar ek het vir Steve Hofmeyr geopen in New Zealand, obviously in New Zealand, by 'n kerk of iets. Ou oom Piet van dit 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 koring sy land gesaai. Beentjies op, dingetjies. Ek is soos, Vreeslik. Nee, daai is nie ek nie. Ek kan in die club dans. Ek dink nie daar is so iets soos famous in Suid-Afrika nie. Soos jy het dit nie gemaak in Suid-Afrika nie. 100% nie. Ons bedryf is te klein. Dink dit is die ergste as jy jou ouers teleurstel. Ek het al die musiek op binne geken. En ek is so, "Oh, ek dink hier is my jam." En dan eet ek my waffel. My karakter het van 'n gebou afgeval, moes hang. Toe, het sy en haar man geskei, want hy's gay, en toe kom hulle weer terug by mekaar en toe sy gesteek deur bye. So verstaan, ons is te hier. Te self-aware. Soos it's too much. Welkom by Origins, Mila Guy. Ah, baie dankie, Emile. Dankie dat jy vir ons kom kuier het. Dis baie lekker om hier te kuier. Dis lekker om hier te wees. Hier's water. I know. Ek meen, Aircon. hè, aircon. Dit nogal Living. belangrik is Presies. in die laaste paar dae hier in die Ja, Kaap, nee, nee. definitief. Nee, het was nie lekker nie. Is dit nie lekker nie? Nee. Veral as jy moet uitgaan en 'n kind vashou wat 12 kg weeg, dan is jy soos, Oh, wow. It's a lot. Ja. En hy Hy is swaar. En like hy ook nie die sekrete nie. Nee, maar ten minste kan ek sy alles uittrek en hy kan net in sy doek wees. O ja. Ek het nou nie sweet. daai, ja, so dis lekker. Okay. Ja. Nee, dit was baie warm. Maar ons is hier. Ons is hier, ons is hier in aircon, dit raak koeler. Ek vat dit eerder as winter. Ek is nie mal vir winter nie. Ek ook nie. Nee, is nie lekker nie. So dit was regtig warm, maar ek was soos Jy kan Dis ten minste okay. gaan afkoel in jou huis of waar ook al gaan afkoel. Maar soos met winter voel ek soos even in jou huis kry jy koud. Jy moet soos Ja, jy nog is heeltemal altyd, presies. ja. Dis En jy koud. wil nie uitgaan nie. Jy wil eet die hele tyd, soos pannekoek en warm Sop. lekker kos. En allerlei stews. Yes, Bredies. exactly. Wat vet maak. Ja. Ag maar. Maar dis fyn. Dis fyn. Dis deel van die lewe. Ja. Ups and downs. Ek het navorsing gedoen oor jou, like, jou begin lewe. Oh ja. Toe waar jy groot en klein en alles geword het. -Huh. Maar wat ek nou geleer het met navorsing doen oor goeters, byvoorbeeld, op Wikipedia het Annalisa Weiland Matilda gespeel in Seven. Sy dink sy is een van 12 kinders. En sy is nie. Glad nie. Hoeveel kinders is hulle? O. So ek lees dit altyd so half. Maar wie maak jou Wikipedia page? I don't know. Het ek 'n Wikipedia page? Ja, daar is goed van jou op En Wikipedia. dan wie skryf dit? Ek weet nie, iemand wat nou vreeslik Ek weet ek fan het 'n is. Ek weet ek het Wikifeed. Is dit 'n verskillende goed? Ja, is twee. Wat is Ek 'n weet nie, Wikifeed? maar Wikifeed is waar iemand jou foto's kies en jou inzoom op jou voet en dit rate. Wat? Ja. O, jou voet Jou rate. voete. Ek sweer, ek was soos nee, want ons het Wat? so 3 jaar terug soos ons wou so 'n fliek ding doen van voete. OnlyFans tipe vibes. Ah, En okay. toe eendag toe tik ons dit in Wikifeed, want iemand het gesê iemand het 'n page O, oor Wikifeed. Ek hoor Wikifeed. O nee, feed, ekskuus. En toe sê ek soos, kom ek kyk of ek een het. En toe vraggies, dan gebruik hulle ou foto's waar jy nou maar kaalvoet staan of iets en dan is jou voet daar en dan rate mense dit. So dan is dit soos uit 5 en dan sê party mense dis beautiful, party mense sê nou dis good en ander sê dis average en dan sal een of twee nou sê nou nie baie mooi nie. En ek sal sê ek het nie baie mooi voete nie, so ek sê ek weet nie hoekom is ek daar nie. Dit is weird en dit is gross. Ja, so ek het geweet ek het 'n Wikifeed, maar nie 'n Wikipedia nie. Wat? Jy moet bietjie gaan kyk, maybe is jou voetjies daar. You never know. Ek weet nie. En ek sê en die sad ding is ek maak nie eens geld daarvan nie. Ja, Nee? nee, jy moet maar begin charge. Ja, vir my ou En voetjies. dan nou rate hulle nou uit 10 uit. Ja, jy het Ja, gesê ek dink vyf. uit 10 uit 10 of uit 5 uit. Ja. Wat was jou rating? My rating was maar Hy was alright. Ek kan nie, ek het lank terug gekyk. Maar hy was alright, maar dis nie soos baie mense gaan sien en ons het nie baie foto's nie. Dis net random dat jy dit het. Soos Dis baie niche. Baie weird. Maar ek sê, gaan Google hierna. Emil Hager, Wikifeet. Never know. Wikifeet. Dis is 'n hele website net van voete en dis bizar. Ja, so gaan kyk. Okay. Ek sal 'n bietjie twyfel, maar Maybe mense wat jy in belangstel, gaan check of hulle 'n mooie voetjie het. You never know. Ja, wat kan jy met die voete nie? Ek weet nie hoekom mense voeding het nie. Ek is baie dankbaar ek het nou toeskoene aan vandag, dat ons nie Vandag eens almal so. daaraan hoef te kyk nie. Maar dit is maar net odd dat mense voet fetishes het. Soos met die OnlyFans, ons ek altyd soos, hoekom wil iemand betaal om iemand se voete te sien iets doen? Ja, as ek nou gaan betaal, dan wil ek mos nou maar ander goed sien as voete. Ja. Ek weet nie, as iemand sien wil smile of 'n joke vertel, dan sal ek ja, lekker, dis nou nice. Maar ek wil nou nie iemand se voete sien wat soos oeh. Maar daar's, weet ons, soos ek het al gehoor van sites wat mense net, dit is net jou voete. Ja, mense Is moet daar daar ook buite soos maak. mense met OnlyFans net hulle voete is? Ja. En hulle sê dit soos in soos, of ek was nou nog nooit daarop nie. Ek bedoel, dan maak ek asof ek weet. Maar toe ons nou hierdie Wie fliek kom ding er nou gedoen het, toe het ons, jy, want ek dink mense het sekere soos behoeftes van hoe die voet moet present word. So toe met die fliek, toe wil ons soos die voetjies in glitter sit. Soos jy present dit amper soos 'n fotoshoot, maar met die voetjies. Want dit is mos nou hoe jy dit nou gaan verkoop. Maar obviously die fliek is nou nooit gemaak nie en ons het nou nie Het julle gecast op voete? Daarom nie. Dis jy stuur Ja, het wou asseblief jouself Ons wou net 'n kort film maak, maar soos 'n dark comedy tipe. Maybe doen ons dit nog eendag. Ek meen, dit is relevant. Ek meen, kyk nou net daar. Voete, voete, Mense voete. maak glo baie geld uit. Ja, Net mense van maak 'n baie voet. geld uit baie weird goeders. Ek het al baie vreemde stories gehoor wat Ek het al daar baie aangaan. goed oorweeg. As dit so. Ja, soms is ek soos, ek wens ek het nie geworry nie. Soos daai mense, soos baie kere gaan ek, ja, okay, ek kan sien dat mense dit net doen, soos die ding doen wat ook al hulle nou doen. Maar dan is ek soos, het jy nie geweet nie, het jy nie soos, hoe kyk jy weer na jouself en gaan, ja, okay, dis fyn. Ja, ons wil stories. Ja, dink jy dit het te doen met, maar het ons of Afrikaans konservatief groot geword het? Definitief. Ek dink maar Christendom, morals. Ja, mens sukkel om uit dit baie keer te breek. Ek is baie dankbaar vir my Ja, ek dink dit is baie konservatiewe, Ja, dit is maar baie keer so in 'n negatiewe lig gesit en ek dink nie, soos alles in die lewe, nie alles is negatief nie. Daar is baie nice goed daaraan. Ek dink daar is nice goed daaraan. Jy respekteer jouself, jy respekteer ander mense en al daai goedjies. Ek wens net soms, soos ek dink mense konservatiewe brein of waardes hou mens baie keer terug, nie in ander weird goed nie, maar so sê net maar om bietjie minder te worry oor hoe om aan te trek en bietjie meer vry te wees in terme van dit. Dink mense sit nog bietjie, ek sukkel nog baie keer daarmee. Soos ek hou baie van klere en styl, so dan is ek altyd soos, o, ek sal dit wil probeer, maar nee, seker nie eerder nie. Ja, mens judge menself dadelik soos met daai, ou, wat gaan ander mense nou sê? Yes, Wat gaan mense presies. Hoor jy, dis nou bietjie of iets. Maar mens moet eintlik nie, mens moet net doen wat jy doen en waarmee jy gemaklik is, want jy weet mos nou wat jou limits is en Maar soos ek sê, ek hou daarvan dat ek konservatief is, soos want toe ek in Nieu-Seeland gebly het, is wild. Soos, dis crazy daarso. Dis baie, baie, So baie, jy is baie gebore scary. in Suid-Afrika, in In Nelspruit. Pretoria. O. Pretoria, Nelspruit groot geword. En toe op 14 toe immigreer ons Nieu-Seeland toe. Ja, so Het jy skool boeties of daar is sissies? rof. Ja, sissie. Ek is sissie, ja. Sy is 3 jaar jonger as ek. En toe het jy Toe het ek skool skool gegaan daar. Toe het ek 1 jaar daar geswat drama en toe wil ek ja, in Auckland. En toe wil ek net 1 jaar terugkom Suid-Afrika toe, net 1 jaar om te sien soos waar, jy weet wat ek op uitgemis het, soos Joel, bietjie serenade, ser, soos ek het gevoel ek mis op daai kultuur bietjie uit. Want in Nieu-Seeland was dit, jy het glad nie dit nie, wel waar ek geswat het. Ek dink Dunedin in die Suid-Eiland het dit, maar ek dink Dunedin is, ja, dit is. Maar So jy was in Auckland, Auckland, dis Auckland. bo. En die drama kursus wat ek gedoen het, by die universiteit. Jy was net 24. Soos jy's gekies en jy's net 24. So dit was baie streng. Soos Dis jy's cool. daar van 8:00 die oggend tot 5:00 die middag en dan in die aand het jy nou jou ander goeders wat jy moet rehearse of wat ook al. So daar was nie tyd vir kuier en cool goeders doen of die universiteit het ook nie eintlik sulke goed gehad nie. Toe voel ek net ek wil net een keer, net soos een jaar terugkom, sien hoe dit is, en toe vra ek die universiteit, kan ek transfer? Toe vra ek vir Stellenbosch en vir Pretoria. Sal hulle my aanvaar? Toe sê Stellenbosch nee, jy gaan moet oorbegin. Sê Pretoria yes, jy kan kom in jou tweede jaar. En toe gaan ek en toe is net een vak wat hulle nie aanvaar het nie, so ek moes in my tweede jaar net een eerstejaarsvak doen. Wat fyn met my was, want ek was soos, ek gaan mos nou nie hier bly nie, ek gaan mos nou weer teruggaan. En toe bly ek en toe gaan ek nooit terug nie. Ja, en ek dink na 2 jaar toe is my ma soos, of 1 jaar en 'n half, toe is my ma soos, "Mila, gaan jy nou bly of gaan jy nou terugkom? Soos ons moet seker jou universiteit laat weet." En toe sê ek soos, "O ja nee, ek wil nie." Ja, en toe begin ek werk in die bedryf en so toe. Toe maak dit nie sin om ooit terug te gaan nie. Okay, maar so op Nelspruit as jy daar begin met skool. Ja. Laerskool. Ja, graad R, laerskool. Ja, vandat ek klein was. En toe hoërskool Nelspruit en toe daarna Nieu-Seeland. Okay. Kan jy onthou wat jou like eerste memory as 'n kind? Eerste memory? Ja. Ja, nee, ek weet nie. Ek weet ek was beter met hierdie goed. Maar nee. Ja, daar's mense wat sê dan hulle soos kan onthou toe hulle 2 jaar oud was of Ek weet. dan sê ek soos Ek is soos, ek kan nie eens onthou waar ek laasweek was nie. So hoe moet ek nog onthou hoe ek was? Nee, het voel regtig vandat ek 'n ma geword het, mense brein is regtig moes. Is dit? Soos Benny moet my nie interrupt as ek begin praat nie, want ek soos, dan sit weg. Dan sê jy regtig nou vergeet, dan sê ek soos, "Jep, dit is regtig asof mense brein net nie meer, hy wil nie meer." En hulle sê dit vat 'n paar jaar om terug te kom, so ek hoop maar O, dit doen. regtig? Jessie. Ek kan daarom nog woorde onthou met my werk, maar soos gedagtes, ja, het moenie geïnterrupt word nie. Ek weet nie wat dit is nie, maar anyways, ek kan nie regtig my kinderlewe, daar's nie spesifieke goeders wat ek noodwendig soos ek kan dit presies onthou nie, maar my kinderlewe was baie lekker. Soos ek en my sussie het lekker gespeel. Ma was altyd daar. Ja, was nice. Nelspruit is 'n lekker. Ek hou van Baie Nelspruit. lekker. Buite gespeel die hele tyd, warm weer, geswem, gelove het om te swem. My ouma hulle was naby, so my ouma het ons baie by die skool kom haal. O, Na lekker. skool na toe gaan. Sy het altyd vir ons steers gekoop. Ah, En lekker. chocolate. Ek het baie chocolate geëet toe ek klein, wel nog steeds, maar baie chocolate vir 'n kind en nogal baie kitskos soos steers en KFC. Ja, Ek was so met wow. ons, ja, self. Dit Rough was time. soos suiker. Ja, was normaal. Sweet. Nou is dit soos kinderpartytjies moet nou blueberries hê en soos vrugte en mense wil nou nie meer sweeties hê nie. Ek soos, guys, niks het met ons gebeur toe ons sweeties geëet het nie. Soos ek het pakke sweets huis toe gevat. Ek het sweets weggesteek in die huis, want ek was bang my sussie kry dit. Ek het maar ook soms dan eet ek al my sweets, dan gaan ek na my sussie toe en dan gaan ek, "Kan ek net 'n happie kry?" En sy het altyd met my gedeel. Dis baie gaaf. Shame. Maar ek meen, ons het baie sweets geëet. Niks het met ons gebeur nie. Ek voel fyn. I'm good. Ek was erg met hulle moes soos 'n, daar was so 'n program toe ek klein was. Ek is nou 'n bietjie ouer as jy. Simbamba. O ja, Ek het ken nou al ek. hierdie Ja. O, het jy dit? Dit was so 'n program op RSG. So ek mag eers sweets gekry het as Simbamba verby is. Maar want ek het net heel sweets gevreet. Maar dan moet ek wag en dan gaan, maar ek, as Simbamba begin, dan trek ek die stoel na die kas toe en dan sit ek by En die jy kas wag, en jy maar ek is verby. Maar ek voel soos toe ons jonger was, was ons ook baie meer aktief, want jy kon beide speel, jy het gejol. Jy het nie meer jy het, soos vandag se kinders voel ek het baie maar fone, tablets. So hulle speel nie so baie buite en so ek kan dink hulle moet nie baie suiker eintlik eet nie. Ja, want Want ons het gejol, jy weet, jy het in die Brand, straat fiets gery, jy het by maatjies gaan kuier, jy het atletiek gedoen, jy het sport, ja, jy was besig. Ja, ek onthou Op net en so af. van die swem, so baie geswem. As jy daar uit die swembad uitklim, dan is jy mos op 'n ander honger. O, ja. Dis so Toe leeg. broodjie. Oef. Gaan my kos toe broodjie. Ja. Dis baie lekker, ja. So, ek kan dink, ja, mens moet nie meer sweets eet. Kinders moet nie sweets eet vandag. Of hulle moet net bietjie meer gaan buite speel. Ja, as hulle kan, I guess. Ja, ons het boom geklim en Ja, presies. komhuise Soos wille gebou en Ja, soos wille kaskar kinders. en kaskar was lekker. Ja, dit was lekker. Skool het mos kaskardag gehad. Ek dink hulle doen dit nog O, steeds by party ja. skole. Ja, Ek dink Benny se boetie se kinders het dit nou die dag gedoen. Cute. Ja, was baie cute. Maar het jy op toe jy voorskool en laerskool was, of kom ons sê voorskool, het jy, waar het die performance liefde begin? Was jy iemand as kind so, of het jy shows gehou vir jou van ma-hulle of? Ja, soos ons het altyd opgetree, soos ek, my sussie en my niggie. Het altyd opgetree vir my ouers en soos, jy weet, so konserte gedoen en dinge. En ek dink in laerskool toe gaan ek na my ouma toe, toe gaan ek vir haar, ek wil sing. O, En ek dink ek het dit so net maar soos op 'n show gesien. Jy weet, soos Disney of iets, meisies wat nou oulik sing. En toe sê ek soos, dit is wat ek wil doen, en my ouma was soos, wel, ek gaan jou na die sangonderwyser toe vat en dan gaan hoor asof jy kan sing. Want ek gaan nou nie vir jou kan sê jy gaan sing nie, want O, ja, nice. ek gaan vir jou sê jy kan. So toe gaan ons na die sang ou op die dorp, sy naam was Hein. En toe sê Hein, ek kan sing. Oh, nice. Seker dan maar net noot hou, ek weet nie. Ja. En so toe het ek begin sing en sanglesse vat. En dit was baie lekker. Maar in dit het ek het baie opgetree en my pa het altyd gesê soos, jy moenie net sing nie, jy moet 'n storie vertel. Die woorde is belangrik. En ek dink in dit het ek bietjie meer van die drama begin hou. En op hoërskool toe sê my ma vir my, jy moet drama gaan swat. So sy het my soort van, want ek was soos, nee, ek dink ek gaan iets anders gaan swat. En toe het sy gesê, nee, jy moet swat. Ek vat jou na Auckland toe om te audisie. Want dit was soos, jy moet Auckland toe gaan vir audisie en dan as jy teruggeroep word, moet jy die naweek daarna weer gaan en dan sit die hele workshop en dan kies hulle nou die mense daar uit. En so ja, my ma het dit encourage en ek het nog altyd gesing en obviously het sanglesse gevat by die universiteit en dit was altyd lekker en toe ek Suid-Afrika toe kom, het ek ook opgetree en dit was fun. Maar So ek dink opgetree sing. Ja. Oh wow. Maar ek dink acting was amper vir my meer van 'n jy is nie jouself nie, so daar's minder pressure. Alhoewel dit is pressure, maar dis minder, want dis nie Daar's jy 'n wat bietjie daar van 'n vulnerable op die verhoog staan. masker of iets, is soos 'n bietjie van degree of separation. Want as ek op die verhoog staan, is Mila wat sing. Jy kan my judge en dit is wat dit is en wat ek is. Jou stem kom hier uit jou Presies. core. Waar 'n akteur, jy's 'n karakter. En as iemand nie van daai karakter hou nie, dis nie ek nie. Jy weet, ek doen die woorde wat iemand anders geskryf het. Iemand het my, jy weet, direct. So is bietjie meer van, ja, ek was bietjie minder op my senuwees, want met sang het my beentjie altyd so gehulp. In die begin tot ek begin sing en dan raak dit rustiger. So, ag, dit is die akligste. En jy is altyd harder op jouself as jy klaar gesing en dan is jy soos, ag, daai noot was nie lekker nie of dit was nie, ja, ek weet nie. So ek dink ek het dit soort van net kant toe geskuif en eerder maar net drama het maar oorgevat. Ja. Maar ek het altyd definitief meer gesing as drama. Jy het gesê het opgetree in Nieu-Seeland. Soos events, soos daar's baie obviously Suid-Afrikaanse events. Dan het ek maar opgetree as die Suid-Afrikaner, I guess. En Nou wat het jy gesing? Ek weet nie eens nie, soos ek dink ek het baie Laurika Rauch se liedjies gesing, soos Blou en so. Nice. En dan het ek Dis baie mooi. ek hou van country. Dan het ek 'n bietjie dit gesing. Dit was maar random of soos Bjork se Oh So Quiet. O, dis Ja, soos cool. dit. Soos Love dit it. was so baie random klomp musiek eintlik as ek nou daaraan dink. Soos country, jazz en dan Afrikaans. Cool. Ja. Ek onthou En een net keer- jy? Ja, net ek met my backtrack. As My backtrack. Ja, so dit was fun en ek het een keer, ek wil nie eintlik hierdie sê nie. Dit was baie politiek met hierdie ou. Maar ek het vir Steve Hofmeyr geopen in New Zealand, obviously in New Zealand, by 'n kerk of iets. En ek was net soos, o, well, obviously, ek weet mos nou niks wat aangaan nie tot nou later in mense lewe dan gaan jy, o, hierdie bra is nou nie eintlik, is hy lekker? Ek weet nie. Ek ken nie te veel Ja, hy is van hom nie. maar Hy is maar interessant. Maar anyways, ek het toe vir hom geopen in New Zealand, wat moerse random is. Maar nou ja, een van daai tipe Dis goeters. cool, I Ek was mean, soos, okay. hy was groot. Hy was groot toe en hy was nie so van, hy het nie so uit So so, hoe sal mens sê, outspoken ja, outspoken gewees Wat nie. is die woord, soos hy is 'n bietjie Kontroversieel. Dis hy. Is bietjie kontroversieel. Ja, ja. Definitief. As mens dit nou diplomaties kan stel. As mens dit nou so kan stel. Maar lieflike man. Lekker gesing. Ah, Ja, maar ja. Hy het 'n lekker Interessant. stem. Hy sing goed, maar Maar dit was dis interessant. cool. I mean, hy was huge op sy dag. Nou nie meer so nie, maar Ja, weet nie waar hy nou is nie, so maar baie CD's in my ouers huis en Steve Hofmeyr. Steve Hofmeyr, Juanita Du Plessis. Nee, interessante tye. So dis so cool dat jy vir Steve geopen het. Dis so random. Dis Jessie. random, ja. Ja, dis iets wat ek glad nie van jou geweet het nie. Nee, maar ek vertel dit nie graag nie. Nee, ek weet nie hoekom nie. Ek sê soos dis baie Ek ja. dink hier kom 'n album. 'n Album. Ja, hier is 'n recording studio. Daar's producers al binne. Yes, nee. Nou dat ons koor doen, is dit vir my scary hoe swak mense stem geword het of nie. Ek sal nie sê swak sê en maar nie, maar soos hoe uitoefening mens is, soos met asemhaling en even met die note. Soos ek is soos Pieter, ek is nie seker of ek 'n sopraan 1 is nie. Ek voel ek moet nie sopraan 1 is nie, want ek dink mens is nie gewoond om so hoog te sing soos obviously die nootjies te doen. Ja, jy kan dit doen, maar om daar te sing is nou weer 'n ander ballgame, want Te jy oefen nie so. sustain en noot Ja, en goeders en presies. So dis crazy en is lekker om dit nou te doen en deel te kan wees en mense soos okay, cool, ek oefen bietjie my stem en maybe eendag kan mens ietsie rekord. Maar ek het nou nie die behoefte noodwendig om 'n sangeres te gaan word en die wêreld of die Suid-Afrika te toer en op naweke Daarna by hoor. feeste te wees nie. Ek dink ook ek het 'n kind en dit maak dit ook nou maar bietjie anders. Maar dit sal lekker wees om weer eendag op te tree, maar soos een keer of twee keer, nie Vir die soos lekker, ja, nie vir ek wil nou brood win daardie. Yes, presies. Okay. Jessie, amazing. Het jy op skool soos hy Stedfords en goed gedoen? Baie Stedfords gedoen. Ek het nou die dag toe ek in Nieu-Seeland was, het my sussie daar 'n boks. Toe gaan ek deur my skoolgoeders en toe sien ek ja, ek het baie Stedfords en ek het drama gedoen, obviously, en dan sang. Ja. Dan het my onderwyser nou vir my klavier gespeel en my begelei en so. Ja, self. Oh, Lovely times. Ja. Ek dink een jaar was ek by 3 Eisteddfords, verskillendes. Wow. Net ingeskryf vir soos, ek weet nie hoeveel, dan sê Ek het 'n Anyway. Ek het 'n CD, toe ek 12 was, opgeneem, want obviously jou sangonderwyser was soos, ek dink toe is ek by 'n ander sangonderwyser, Karen of ja, ek dink haar naam is Karen. En sy het laat ons nou CD's opneem vir einde van die jaar, ons liedjies wat ons nou deur die jaar seker nou maar geoefen het en gedoen het. Maar dan trek 7, want ons het 7 liedjies, is sy op. En sy sing. Ek was soos, dis interessant dat sy, maar soos sy sing soos opera en sy sê, oeh, en dan sit sy soos, oh wow, jy het jouself Gooi sy haar eie en ek trek aan. Presies, en ek dink jy het seker 40 kinders wat by jou kom sing. Ah, Nou is jy op sy. almal se CD op trek 7. Maar alle liedjies se CD is so klein, dis soos ou oom Piet van dit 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 koring in sy land gesaai. Ja, dis net sulke liedjies, dan Cute. sê ek so, ag jene. Ja, is so crazy. As Is mens nou dit terugkyk. in Nieu-Seeland ook Eisteddfords en sulke goed? Nee, Nieu-Seeland Nee. het glad nie sulke goed nie. Ja, ek weet nie hoekom nie. Nieu-Seeland is nie soos skool, jy sal dink so skool rugby soos onder niks sulke goed nie. Nie sport nie. Soos jy het obviously daar's rugby, maar dis nie soos wat ons soos interskole of jy gaan ondersteun jou span, jou skool, dis niks sulke goeters nie. Jy het 'n swemdag, atletiekdag by die skool en dan sê nou maar daar, jy doen jou ding, maar dis nie daai ondersteuningsding wat ons het of op die paviljoen sing, niks sulke goeters nie. Daar is sangkompetisies of soos 'n tipe idols, jy weet, soos O ja, by jou ek weet. skool. Maar dis nie Eisteddford met mense wat jou soos bepunt en sulke goeters nie. Ja, niks sulke goed nie. En dan is daar obviously soos 'n revue. Ons het daarom dit gehad, maar dis dit. Okay, revue. Ja. Het jy gesing in die revue? Ek het. Ah, sorry. Ja. Wat het jy gesing? Kan jy 'n nommertjie onthou? Dit was baie 80s. Dit was soos, ja, ek kan nie eens die musiek, maar dit was back in the day. Ja, dit was sulke cute oulike liedjies. Dit is iewers op my rekorder. Het ek het nou die dag gesien, toe gaan ek: "Jee." VHS. Niemand moet hierdie sien nie. Ek dink ons moet dit delete. Nee, moenie. Ek het nie, maar ek het nog nie vir Benny eers gewys nie. Maar ja, het jy baie opgetree toe jy jonger was? Net daai Setfits en goed. Ek het nooit soos Maar wou jy 'n sanger word? Ja, dis al wat ek wou word. Okay. En hoe het jy dan in die acting beland? Ek weet nie, dis is ook half net Gebeur. Ja. Ek dink dit gaan nogal saam. Acting en sang. Ek dink 'n musical sou eendag lekker wees om te doen. Sal jy 'n musical wil Ja, ek het al 'n musical gedoen. doen? Nice. Dit was baie nice en dis is net vier akteurs, dis 'n off-Broadway. Wat Ordinary Days met 'n American accent, really. Oh. Dit was nogal cool. Ja, ek kan dink dit is nogal lekker om so iets te doen. Maar ek sal love om soos 'n groot musical te doen met soos 'n chorus line en Ja, maar my ding is ek kan nie so lekker dans nie. Nie self, so ons is moet die main wees en die res die chorus line dans. Ek kan dans en bybly, maar die dansers wat soontoe gaan, is dansers. Soos hulle beentjies op, dingetjies. Ek is soos, Vreeslik. Nee, daai is nie ek nie. Ek kan in die club dans. In die Ja, club. ek is in die club. Nee, hulle moet vir my, ek sal die moves leer, maar jy gaan dit vir my soos weke moet inoefen. Ja, want soos by die audisies, dis dadelik in daai mense se lywe in. Soos hulle is net, dit is, hulle ken nie, hulle sien die moves en is soos hulle voel die moves. Maar ek is soos 1, 2, 3, 4. Wag, wat het weer gaan weer? Wag, gou terug, gou terug. En dan stamp jy iemand of iets. Ag nee, dit is nie, nee. My agent het my een keer gestuur vir audisie vir Dirty Dancing. Dis die eerste ronde dans. Sien, dis altyd lekker as die eerste ronde sang is, want dan kom jy daarom deur. En dan dans en dan val jy uit, maar as dit eers dans is, dan is dit, oh. Oh, die dans, dit was embarrassing. Ja. Nee, dit is nie lekker nie. Ja, dis ek sê nooit weer nie. Ek gaan dit nooit weer. Never again. Ja. Maar daar is party wat mense nie hoef te dans nie, né? Nie so erg hoef te dans nie. Maar ek gaan nie meer vir musical audition. Dit voel ook net soos dis altyd dieselfde mense. Wat dit, ja. Ja, ag, mens daar is stereotypeer nogal seker nou maar dit regtig voel so. Is nou maar sekere mense wat dit doen en so half soos Pieter Toerien goed. Gaan nou nie daarvoor audisie, want ek voel so Maar you never know. You never Maybe. know. You never Ja, know. maybe soek hulle eendag iemand nuuts. En dan is jy daar. Hi. Maar ek voel ook eers nou het my confidence in sang 'n ander level bereik. Want soos ek raak nie meer so nervous Hoekom? nie. Wat het gebeur? Ek weet nie. Is net maar net Hoe het dit ouderdom. gekom? Okay. Ja. Ja. Ja, want ek raak baie op my senuwees as ek moet sing. Dit is scary. Ja, dit is dit tikkel my nog steeds. Hoekom daai? Blyk met acting soos raak ek nervous nie. Dan raak ek nervous oor die feit dat ek nie nervous is nie. En ek soos Ja. Dis hoekom Alhoewel. wat nou? Jog, maar ek dink elke keer as jy nie op 'n produksie is, dan is dit soos ek dink ek kan hierdie doen nie. Hoekom doen ek hierdie? Hoekom het hulle my gekies? Wou hulle my hê of was ek soos net soos die backup? Ek twyfel baie aan myself. Ek weet nie hoekom nie. Mens moet doen dit al so lank, maar mense, ek weet nie. Dit is nogal Ek dink dit is goed. Dit is Ek dink goed, nie jy moet maar ek voel net soos in ons bedryf, daar moet 'n mate kom waar jy gaan, ek kan dit doen. Ja, 'n Maybe bietjie nie van die 'n cockiness confidence. nie, maar daar moet die confidence wees van cool, ek het dit nou, ek doen dit al 10 jaar. Ek is reg om dit te doen, maar somehow is dit altyd soos nie goed genoeg nie. En ek dink dit is baie keer omdat ons nie feedback kry nie. Soos dit is, obviously kry jy feedback van mense wat kyk, maar op stel is dit baie min dat mens feedback kry en te weet of jy in die regte rigting gaan. En ons min tyd. Dis niemand se skuld nie, dis net soos tyd. Jy weet, mens hustle nou en mens wil nou hierdie scene in die can kry en almal het hulle werkie om te doen. Maar dis nie, mens weet nie altyd soos met even met audisies of callbacks. Soos jy is nie soos jy weet nie hoekom jy dit nie gekry het nie. Nie ook cool, soms het jy nou net nie by die rol gepas nie. Maar daar's nooit feedback nie. So jy weet nooit wat om aan te werk nie. En dan weet jy nooit regtig, okay, cool, het ek nou gegroei? Is ek nou goed? Is ek nou op 'n plek waar ek kan sê, ja, jy is nooit net, jy gaan altyd groei. Maar ek bedoel net op 'n plek waar ek kan gaan, cool, I can trust the gut. Ja. Ja. Want mens, ja, dis altyd vir my is ek altyd soos, ek weet nie of ek dit kan doen nie. Kan ek dit doen? Is ek goed genoeg? Is ek nie? Soos, ja, cool, ek het die rol gekry, maar hoekom? Hoekom? Hoekom het hulle my gekies om het, ek, ja. Ja. Nee, dieselfde. Ek ook daai. Die ergste vir my was op CP. O, As hulle so aftel. En dan is jy soos- Dan is jy soos, wat is ek nou? Wat is my eerste woord? Ja, en dis op aksie, né? Dis op aksie. Ek moet loop op aksie. Want jy moet altyd iets doen. Jy moet iets optel, dan moet jy dit doen, dan moet jy praat, dan moet jy daai kant toe loop. Ek is so, En dan nou Ek onthou in 2014 my eerste keer op 'n sepie was Binnelanders. Dit was my eerste rol. En Eerste sepie-rol. Wel, eerste rol. Ah. Ja. Okay. So dit was nogal cool. Maar ek was nog in universiteit. So dit was al in 2014 my laaste jaar wat ek daai een vak wat ek moes oorbegin het in tweede jaar. O, ja. Ek moes hom net klaarmaak. So dit was soos een voet by universiteit, een voet in die bedryf, wat nogal lekker was, want nou die see en jy sien wat daar buite is. En ek kry toe die rol van Pippa hulle se oppasser, se nanny. O, okay. En dit was baie cool, obviously, en jy is soos baie opgewonde, maar jy weet ook nog nie regtig hoe dit werk nie. Soos hulle wys jou vooraf so bietjie en hulle sê vir my, "Okay, cool, jy kom in en dan gaan jy hier staan en dan loop jy soontoe op daai lyn en daai lyn." So nou is jy soos, "Cool, ek moet net daai onthou. Ek moet op daai lyn loop en daai lyn." En ek gaan agter om nou te wag vir hulle om af te tel. Hier druk hulle die baba in my hand. Ons het nie geoefen met die baba nie en dis 'n regte baba. So iewes skielik het jy nou 'n regte baba in jou arms. Ja, ek is nie gewoond om 'n baba te dra. Jy weet, ek ken nie babas daai jare nie. En die babatjie vat aan jou en nou moet jy onthou waar om te loop en jy is soos, ek weet nie of ek hierdie Gaan reg die doen kind nie. laat val? Wat Ja, nou? so dit was baie scary. Wow. Ja, kom, jy hoop net om deur dit te kom en dan dit is waar dit soms moeilik raak, want dan jy luister nie altyd so mooi nie, want jy dink dit aan jou volgende lyn en ek dink dit kom darm hoe meer mens gemaklik raak, kom dit darm om daai vrese gaan weg, maar in die begin jy is net so set op, cool, jy het nou gesê, oh, okay, jy het nou gesê dis my lyn dat ek nou gaan. Ja. Hy moet daai sê en dan moet ek, maar dan gaan ek daar. Sê, Het hy dit het hy gesê? Ja. Want jy wil nie iemand teleurstel nie, want Ja, jy is so dankbaar dat jy nou hierdie rol gekry het. So jy wil nie iemand se tyd mors of Of sy moet nou by die boks uitkom dat jy struggle want jy val oor jou woorde en En jy dan wil gaan hulle obviously nog act vir lank en jy wil hê hulle moet hierdie rol nou langer maak. So mens sit baie nogal op dit. So hoe lank was daai deel toe? Daai deel was net so 3 maande, dink ek. Ja. I see. Was net die oppasser en toe Toe het jy mos teruggekom. Teruggekom, maar toe is ek nou 'n dokter. Toe is jy nou dokter. Toe het sy nou Dieselfde gaan swat. karakter. Dieselfde karakter. Okay, nice. Haar naam is Danel Jordaan en sy het toe gaan swat om 'n dokter te word, neem ek nou maar aan, want toe kom ek terug na as 'n dokter. So dit was lekker. Ja, ek Ja, moet sê het ek al vir geniet jou dit om dialoog sepie te doen. geskryf. Hæ? Want ek het al dialoog geskryf vir daai karakter. Ja, ek het so rukkie vir Binnelanders storie en dialoog geskryf. Ja, maar ek love sepie. Ek weet baie min mense of baie akteurs hou nie daarvan nie, maar ek love dit. Dit is maar baie lekker. Ek is soos, jy weet wat jy doen. Jy weet wat jy volgende week doen, jy weet hoe jou skedule lyk. En ek dink sepie is verskriklik moeilik, want dit is situasies wat jy nie baie is ooit nie. Soos crazy situasies. En woorde wat mense nie noodwendig, mense praat nie meer so noodwendig altyd nie. So om daai ook, Ons het ook so baie mediese terme en ons gaan nou die, ek het daarom nou, maar ek het geweet van ander mense wat gesê dis baie, dis hektiek. En dan moet jy soos vinnig praat, want dit is nou, hier kom die persoon in en jy moet nou sê bla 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 bla, hulle het nou gediagnoseer met dit. Ek kan nie. Ja, so ek het lekker geoefen en jy moet jou mond lekker opwarm, dat dit nie vashak nie. Maar ja, ek voel net sepie is soos, dit is soos 'n karakter op 'n reeks is ook obviously lekker. Enige werk om te act is lekker. Dit is obviously mense passie. Maar 'n sepie, jou karakter is in soveel situasies want jy's lank daar. Soos met Sewende Laan. Crazy situasies. My karakter het van 'n gebou afgeval, moes hang, moes soos met haar armpies hang en toe Het sy en haar man geskei, want hy's gay, en toe kom hulle weer terug by mekaar en toe sy gesteek deur bye. So verstaan, ons het baie situasies wat jy gaan, cool, 'n karakter op 'n reeks gaan nie deur al daai tipe goed gaan nie. Jy gaan obviously begin, middel, einde, want dit is net een storie. Vir hierdie voel ek dis situasies wat absurd is, maar jy moet dit believable maak en daai is so lekker werk om te gaan kyk, cool. Dis crazy. Maar hoe gaan ek dit eg maak dat mense dit glo? En Met 'n ek anker. dink ek hou nogal van daai. Ja. Die Ja, ek moet ook sê dis lekker om so of daai standvastigheid te hê van en dis 'n vaste werk, maar jy act. Yes, I mean, en jy kry kans om te speel. Best of both worlds. Ja, ek love it. I have a question for you. What does it take to make a good podcast? Guests? Lights? Yeah, sure. But none of that is going to be any good if you don't have good sound. But we have good sound thanks to Bothner's Music Store, who gave us these beauties to record with and makes it sound as great as it does. So check them out, Bothner's. And while I've got you, please like and subscribe if you don't want to miss another episode, and it will help us make more content for you. Now let's get back to the episode. Dink dit is Hoe lank was jou Sewe Land stint? So 2 jaar. Wat is die karakter daar? Lana Basson. Okay. Ja, en toe gaan ek binnelanders toe, né? Nee? Of was dit, nee, dit was binnelanders toe daarna. Hoe lank was jy op binneland? Ek dink 'n jaar en 'n bietjie. O, Toe moes ek bedank en toe trou ek. okay. Ek was so spyt en ek was so hartseer. Regtig? Ja, ek het dit regtig gelove daar. So dit was vir my regtig lekker. En toe moes ek Elsie hulle video call saam met my agent hulle en sê ek moet ongelukkig bedank, want ek is nou verloof en ek moet nou Kaap toe trek. En obviously ek kan nou nie, hulle skiet in Johannesburg. En daar was my baie hartseer. Wat het Elsie gesê? Ja, hulle was obviously Jammer. sad dat ek nou moet gaan, maar was dit is dit nou, hulle kan nou niks omtrent doen nie. Dit is nou die situasie. Maar ja, ek was regtig soos, ek het vir Benny gesê, jy vat my weg van my droom. Maar hy is ook my ander droom, so dit is mooi. Maar ja, toe daarom hier so in die Kaap, toe kon ek bietjie by Suidooster ook wees. So dit was Ah, lekker. lekker. Ja. Maar ja, Seppies is nice. Ja, dit is 'n baie moeilike genre vir my. Soos, jy moet ja, goed, jy moet shit ken. Agter mekaar hê. Daai woorde. Paar woorde moet dan, ja. En ek dink stap ook jou op daai lyn, daai kameras dan op jou so jy moet op daai lyn van sê nee en draai. En dit is wat dit moeilik maak, want jy sal nie noodwendig wil draai nie. Maar dit is nou, jy moet nou draai, want dit is wat hulle nou geblok het. Maar wat vir my ook baie keer, mense vel moet ook dik wees, voel ek by sepie, want dit is nie net jou regisseur wat vir jou notas gee nie, dis die boks wat ook vir jou notas gee. En dit raak baie keer baie de mekaar. Ja, ek onthou by Sewende Laan was daar 'n regisseur wat nogal baie lelik was, veral met vrouens. Dan sal sy gaan, jy moet botox kry, jy frons of Was dit 'n vroue regisseur? Ja, baie lelik met al ons meisies. Dan gaan sy, julle moet botox kry, jy frons te veel. Dan sê ek soos, is acting nie juis om jou gesig te gebruik nie? Soos jy wil mos nou nie 'n stywe gesig Expressive. hê nie. Ja, hallo, ek's hartseer. Ja, so sy was soos baie mean en dan sal sy gaan soos, die groen monster op jou rug of iets, kom uit en dit lyk nie waar. Ek weet nie wat se nonsens is. En dan moet jy maar net gaan, ja, cool, okay, dankie vir die feedback. Ja, en of sê nou maar jy het nou jou alles gegee en gehuil, dan maak hulle dit oor jou look of iets. En dan sê dit soos, maar ek dink nie acting moet so oor wees oor hoe ons lyk nie. Dit is Nee, dit moet is lyk 'n soos die karakter. rol lyk en dan dis dit. Dit moet vir iemand geloofwaardig wees wat jou kyk en wat aanklank kan vind met dit. Op die rooi tapijt of op die tydskrif kan jy mooi gaan lyk en jy kan omgee hoe jy daar lyk, maar as 'n karakter moet jy wees en jy moet daar wees. Ek moet nie bewus wees dat ek nou te veel frons of my oogie hang nou of die snot kom want die trane kom. Like dit is 'n mens. Ja. Ja, so dit was nogal, Nee, ekskuus, kan jy huil, want nie met die Ja, sal jy snot net nee, ekskuus, asseblief. En net obviously die dit oog, is want as kan nie daai oog. Ja, net hier het traan laat val. Ja, dit was nog interessant daarso. Maar sy het toe later fyn geraak. Jy raak maar gewoond. Sy is toe eintlik nou nie so erg nie, maar dit is maar net, dit is moeilik, want dit is sad dat mense so op jou looks. Eerste keer in Suidooster dat ek 'n nota gekry was oor my aksent. O, Was soos jou Pretoria aksent. Ek moet sê ek en plek en Ja, ek het ook daai nota ek het 'n gekry. Johannesburg aksent. Plek ek. Ek het Dis ook ek Maar dit was daai net daai nota dag gekry. en toe het hulle nie weer iets sê nie. Dis die ding, dit hang af Dit is wie in die boks is. Dis die groot ding wat soms te mekaar kan wees. Want dan is jy soos, okay, maar vandag het ek nou so gepraat en dis hoe ek altyd praat, maar nou is dit 'n probleem en dan die volgende dag is dit nou nie meer 'n probleem nie. So mens raak 'n bietjie de mekaar. Maar dit is wat ek net altyd, ek probeer gaan, cool, ek vat die nota. Maar gaan nog steeds doen wat voel eg is. Soos, ek gaan die nota by add, maar ek kan nie nou my aksent gaan verander nie. Soos jy het my ook gecast met die aksent. Dit is wat gesê was en daar was nie gesê jy moet 'n ander manier praat nie. So ek vat alles ook maar baie keer met 'n knippie sout. Soos as mense goedjies sê, dan gaan ek, ja, cool. Ek hoor jou. Cool. Ja, jy moet so of kan alles inneem en dan En so of curate en discern. Ja, ek sal 'n bietjie so en 'n bietjie so. Obviously jou regisseur se nota is die belangrikste nota en dit is wat jy wil vat en graag aan wil werk en saamwerk. Maar ja, ander notas dan sê ek maar net soos, cool. Hoorie, en hoe anders was dit om in Nieu-Seeland drama te swart en toe Tuks toe? Ek was ook by Tuks. Wat se jaar was jy by Tuks? 2012. O, okay, ek is 2010 klaar. O, okay, cool. Yes, net so. Net so mekaar gemis. Nieu-Seeland is baie meer prakties. Ek wens ek het daar klaar gemaak. O, Dit is cool. ongelooflik. Soos jy kry aksentklasse, musiek, movement obviously klasse, maar ook fiksheid klasse, musical, acting, en in die oggende, ag, in die een semester doen jy teater en jy gaan diep in teater in en dan obviously doen jy 'n play aan die einde van die semester. En dan daarna dan werk jy saam met die filmstudente wat regisseurs wil wees, skrywers, mense wat DOP's is en jy werk saam met hulle en julle maak 'n film. So dit was baie meer prakties. Waar Tikkies ongelukkig, daai tyd toe ek geswat het, ek weet nie hoe dit nou is nie, was dit baie meer teoreties. Ja, so. En ek dink dit is hoekom in jou derde jaar, wanneer jy nou iewes skielik vir die agente wat nou kom kyk moet optree, is jy so op jou senuwees, want niemand het jou eintlik gekoop om op te tree nie. Soos daar gee hulle jou skielik notas en dan is jy so, okay. Oh, we're doing this. Okay, interesting. Okay, lekker. Het hulle julle ook afgeneem met die kamera Ja, en dat is ook soos Ja, en dan is jy nou iewes skielik op die kamera, maar ook theater. Nee, het is It's very, ja. You sien jouself en dit is soos Yes. En jy is nie gewoond daaraan nie Nee. en so ek dink ek wens ek het in Nieu-Seeland net bietjie meer, ek wens dit ek het daar klaar gemaak actually, want ek dink dit sou mens baie meer vol rond. Ek weet nie of jy meer Ja, omdat confidence die oon gegee is het actually. op Op die speel. die skill, ja, die, Ja, want ek so skool drama is nou lekker om te gaan leer die teoretiese goed, maar kom ons balanseer dit dan. Jy weet, dan het jy dit en die speel. Want ek het actually meer geleer na ek geswat het, want ek het toe Lelia Etzebeth en Jacques Bessenger se acting on screen kursusse gedoen. En dit was vir my waar ek die meeste geleer het van film en TV, want iewes skielik kan jy jouself sien, jy kan sien wat jou gesig doen, jy kan sien wat jy besig is om te doen. Want baie keer voel jy jy doen iets, maar dit wys nie. So, daai was vir my great om dit te kon doen en daar het jy ook dan bietjie meer confidence in jouself geleer en jy het besef, o, ek is nogal goed in hierdie, maar ek het nou nog nie hierdie tipe kant explore nie, so kom ek probeer hierdie. Ja, so dit was vir my actually waar ek meer geleer het. Ja. Die teoriekant van Tuks het ek so verneem as ek nou met mense gepraat in Stellenbosch en so. Het was nogals up there. Ja, definitief. Ek dink ons het baie cool goed geleer, maar So ek's baie dankbaar daarvoor in terme van soos Die skryf wat ek gedoen het en goed, want dit is so moers 'n goeie understanding, maar ja, ek het ook geleer as ek soos 'n rol gekry het in 'n play wat die produksie die universiteit gedoen het en dan met 'n director te werk en dan soos okay. Ek onthou ons filmklas, film, acting on film, daar was nie 'n kamera nie. Nee, ons filmklas het hulle die kamera omgestuur en jy moes sien waar die rekordknoppie is. Nee. Joke nie. Stuur dit om en sy sê, "O, oh, okay, cool." En ek dink ons het een iets afgeneem, maar nie geëdit nie. So jy het dit soort van net soos ek neem jou nou af, ek neem jou nou af, ek neem jou nou af en daar's dit nou. Maar dit is soos jy het ook nie die produk werklik gesien nie of gesien soos hoe jy dit kan cut of bysit of perform. Ja, dit was baie vreemd. Waar ek dink hulle het nou baie meer gevorder. Ek dink Lelia is actually daar nou 'n dosent. O, kyk En ek doen hulle doen cool werk nou daar, maar ek dink daar het hulle nog bietjie geleer. Ek dink dit was nog nuut. Ja, ek voel soos toe ek klaar geswat het, was dit nog steeds so of jy is eers 'n teaterakteur. Film is of Yes. En jy hoor ook in jou derde jaar jy gaan dit nie maak nie. O ja. Wat ek voel is soos cool, ons weet reeds dit is 'n baie moeilike bedryf, maar gee ons net so 'n bietjie support. Ja, dis niemand van julle gaan 'n agent kry nie. Die van julle gaan dit maak, nie, is baie moeilik. Dan is ek soos, yes, ons weet dit is moeilik. Mens is bewus. Ja, kom julle dan is 'n fucking graad. Skaf hulle af. Maar soos gee ons ook bietjie encouragement. Ja, maar ek was dankbaar. Ek het darm 'n agent daar gekry. So dit was lekker. Ja, ek het ook darm. Ja, want ek weet baie min mense het en dan sê soos, o, flip, wat doen jy as jy nie een het nie? Ja. Wat die verkeerde ding daarvan was, toe ek nou die agent kry by die audisies wat ons gesê het, niemand gaan nie. Toe is ek soos, okay, great, kom die industrie. Ja, en dan, ja, dan sê soos, Boek niks, vir smoor lank. Ja, maar dis die ding. Hulle sê dis moeilik, maar hulle gaan nie in detail daarin. Dat, ek weet nie, baie keer as nuwe mense soos na mense kom en hulle gaan, hoe moet jy in die bedryf inkom? Dan sê ek soos, obviously kry 'n agent, dit is die belangrikste ding, maar nie 'n agent wat jy moet betaal nie, soos geld vooraf gee nie. Dit is eers wanneer jy werk het, kry hulle percentage, net om daai vir jou ook duidelik te maak. Baie belangrik. Maar soos om te gaan, jy gaan nie noodwendig die eerste werk kry nie. En as jy werk gekry het, beteken dit nie jy gaan aanhoudend werk kry nie. Ek dink nie daar is so iets soos famous in Suid-Afrika nie. Soos jy het dit nie gemaak in Suid-Afrika nie. 100% nie. Ons bedryf is te klein. Jy is bevoorreg om aan te hou kan werk in Suid-Afrika. Maar dit is glad nie 'n ding van fame of you made it en nou gaan hulle jou aanhou cast nie. That is not what it is. Glad nie. Dit is Ons jy hou partykeer op die silverskerm fees stap hulle daarin asof Hey, daai jongetjies. Very, very confident. En ek sê, dit is awesome dat jy confident is. Ek bly is in die bedryf, maar jy moet weet dit is 'n baie moeilike bedryf. En dit is regtig soos mense is 100% bevoorreg as jy aan kan hou werk. Hoe ook al jy werk in die bedryf, as jy net kan aanhou werk. En dit is glad nie, dit moenie na mense kop toe gaan dat jy famous is nie. Ons kry nie genoeg geld om famous te wees in ons land nie. Daar is nie so iets soos fame in ons land nie. Ons viewers is way te min ook. Soos dit kan nie bestaan. Daai term kan amper nie bestaan nie. Soos vir ons, veral vir die Afrikaanse bedryf. Ek dink is te klein. Soos jy moet net dankbaar wees jy het werk en jy moet aanhou hard werk. Ja. Dis is die influencer goeters, die soos daar's, oh, I mean, jy verstaan, jy weet van die druk wat so op jou gesit word van jy moet online, jy moet jouself daar uitsit en ek kon nooit. Maar dis ook die moeilike ding, ek soos, cool, ek party mense sê jy moet nou jouself al uitsit en jy moet 'n following hê, want soos 'n Netflix kyk na jou following. Dis nou wat mense hoor. En dan ander plekke is hulle soos, nee, nou sit jy jouself weer te veel daar buite en dan word jy gesien as 'n influencer en dan gaan jy nou nie werk kry nie. Dan sê ek soos, maar waar is die middelweg? Want ook, cool, maybe werk ek net 3 maande 'n jaar, want dit is nou die een reeks wat daar is en ek het hom nou geboek, awesome vir my. Maar die res, hoe moet ek myself sustain? Dan moet jy mos nou maar ietsie op sosiale media doen. Beteken dit nie ek is 'n influencer nie, beteken net soos Entrepreneur. Ek moet 'n geldjie maak. Ja, so dit is so interessant, want dit is die hele tyd hierdie catch-22 situasie van nee, jy's net te veel gebruik of jy's net te min of en dan is dit soos, okay, maar waar moet ek wees? Ja, ek was net soos, my werk sal vir itself praat. Ek wil nie myself gaan julle, ah, jy moet nou vir my kykie. Maar dit is wat ek nog altyd gesê het. Jou werk moet vir jou praat. Mense moet gaan, cool, ek wil haar cast want ek hou van haar werk of my audisie. My audisie het uitgestaan, cool, cast my vir dit. Nie oor my following nie. My following het niks met my acting eintlik te doen nie. Ek is nie besig om te act op Instagram nie. So dit is vir my die randomste ding as 'n jong mens na my toe kom en gaan, "Jy's op Instagram. Ek love jou." En dan is dit soos, "Wat? Hoe? Hoe love jy my op Instagram?" Soos, dis nie my werk nie. Soos dit voel vir my baie weird as iemand dit sê. Want ek soos, as jy van my werk hou, is dit een ding. Want dis cool, dis my werk, ek het gewerk daarvoor, jy het dit waardeer, jy het aanklank gevind by die storie. Awesome. Lekker. Ek love it dat jy dit love. Soos mense wat Hotel gelove het, dit was vir my so cool. Maar as jy op Instagram, dan is ek soos, maar wat het ek gedoen op Instagram? Want ek het seker net soos gesê hallo. Persoonlike. Maar dis weird vir my, want ek is nie besig om soos 'n TikTok videoetjies te maak, alhoewel ek dit soms gelove het. Dit was lekker op sy tyd. Maar ek is nie besig om sulke goedjies te doen of regtig myself al buite te sit nie. So dan is dit vreemd dat iemand gaan, "Ek love jou op Instagram." Ek weet nie hoekom nie. Dit is vir my baie weird. Ja. Ja, maar ek moes ook myself vir maar leer, jy moet op in 'n mate nou maar jouself. Soos Maar ek wat dink as mense jy kan is, sien, o, jy doen iets. Okay, ons gaan kom kyk. Maar ek dink daarvoor is dit goed vir as jy teater gaan doen. As jy 'n following het, dan kan mense vir jou kom kyk, obviously, of as jy 'n show opsit of enigiets soos dit. Maar ek dink die hele ding met Instagram of TikTok is maar net jy moet regtig net probeer authentic wees. Want op die einde van die dag, dit is nou maar wie jy is en as iemand dan daarvan hou, is dit nou maar cool. Maar nie probeer iets wees nie, want die probeer is wat dit awkward raak en mens kan dit dadelik sien. Ja, en ek dink is met Instagram, dis 'n as jy jou siel verkoop, dan gaan jy moet aanhou. As die mense eers, dan gaan hulle net die hele tyd nog, nog, Ek nog, haal my nog, hoed af vir influencers, regtig. Ek sal nie kan doen wat hulle doen nie. Soos om elke dag op te staan, te moet dink aan content. As ek uitgaan, om te moet dink aan ek moet nou hierdie shot doen, ek moet nou, ag, hier, soos toe ek en Benny het een op ons witbrood, toe wil ons 'n Wes Anderson tipe videoetjie maak. Ons het so vasgesit daai dag, want jy kan nie net, so die videoetjie is oulik, maar jy kan nie net gaan, cool, ons gaan nou 'n video maak, da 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 nie. Dis soos jy moet regtig gaan dink, okay, cool. Jy moet nou soontoe stap, dan moet ons nou hierdie shot kry. Okay, dan moet jy nou terugstap, dan moet ons nou hierdie shot kry. Of as jy nou iewers gaan sit, okay, nee, maar dan it's a lot that goes into it. So dis hoekom ek sê ek haal my hoed regtig af vir mense wat dit kan doen en wat dit geniet om dit te doen. Soos regtig en dit laat mooi lyk. Maar ek sal nie kan nie. Soos ek wil nie saam met jou gaan uit eet en dan gaan wag, wag, wag. So, ah, kom ons af. Ek gaan dit nou edit by die huis. Is te veel vir my. Ek wil dit geniet en daar wil en dit Dan is wat doen ek wil die een doen. reël nou nie goed nie en dan sê jy soos, oh, ek het nou net soveel followers gegain hierdie week en nou is Of nie goed genoeg hulle het nie en gekyk dan moet nie iets en ek anders dink doen en die algoritme is so whack anyways deesdae. Daar's nie meer 'n set ding nie. Dit pop so random. As ek nou kyk op my Instagram, soos goeders pop randomly op van mense wat soos 2 weke terug gepost het en dan like jy dit en dan dink hulle seker ek het hulle gaan stalk, maar meanwhile het dit nou net eens opgepop. Ek weet nie. My Instagram voel vir my in elk geval bietjie gaga op hierdie stadium. Soos dit voel vir my net so bietjie, wel, my algoritme is seker nou maar dit, maar dit voel die hele tyd soos dit word die hele tyd vir jou gesê jy moet 'n sekere manier lyk met soos Sculptra, Botox, fillers, Ozempic, like it's too much. Soos daar almal wat ek sien lyk presies dieselfde en dit word vir my gesê ek moet die hele tyd so lyk Ja, dis en dan sê ek soos, maar cool, jy beïnvloed my dat ek begin twyfel in hoe ek lyk en gaan soos, okay, maar moet ek nou Botox kry? Moet ek nou hierdie doen? Moet ek nou daai doen? En dis nie goed wat ek aan gedink het nie, maar nou laat dit my dit aan dink. En dan raak dit net hierdie weird gaga plek, want ek soos, maar ek moenie so baie omgee oor myself. Ons moenie so baie omgee oor Nee. onsself nie. Soos ons wêreld het te veel geraak van ons is te Te hier. Te self-aware. Soos it's too much. Ons moenie onsself so baie sien nie. Black Mirror kind of. Ja, nee. Die hele tyd. Presies, ja. Dopamien verslaafd is. Ja, presies. Oh nee, ek is heeltemal te veel op Instagram. Nee, maar self, dit is 'n definitief 'n addiction en dit raak bad, want En soos ek het al die goed soos New Yorker en al daai goed van, dit was net heeltyd goed oor Trump en wat het hy nou weer aangevang en goed tussen, dan jy is interested, jy wil weet wat, maar nou is ook iets soos, met wat gaan jy met hierdie inligting doen? Yes. Ja, Dis gaan nie luister 'n eerder 'n direkte invloed op podcast jou en en as leer dit jou ietsie. invloed, gaan dit eventually uitkom. Nou ja, gaan luister 'n podcast Ja, of leer like, ietsie, skilder iets of stap, Ja, verf. stap. Ek weet nie. Want dan raak jy soos ontsteld of nou angstig, want hulle het nou daar gebom. Soos, okay, maar nou sit jy met hierdie angs. Jy kan absoluut niks in die situasie doen nie. En dis nog nie eens naby ons nie. Soos die bommery en sulke dinge nie. Soos Oh, wat? Ek dink jy is met jouself concerned tot hy Nee, tot hier iemand iewers iets val en sê. jy is soos, o, shucks. Is dit die noon gun of was dit nou 'n bom? Maar dis die ding van Instagram of sosiale media, is soos mens weet nie eens meer wat regtig waar is nie. Soos is dit nou my feed wat nou gesien het ek like nou hierdie tipe goed en dit is nou wat dit nou vir my gee? Is dit die waarheid? Is dit die nuus wat net daai kant van die Ja, ja, jy ja. weet, storie vertel? Like what, ons weet nie eintlik meer wat eg is nie. En dis scary. Maar ja, en ek dink ook net Instagram in ons bedryf is ook net soms vir my soos, mens voel baie keer mens mis uit of Yes, dit is 'n groot hoe het ek nie daai audisie gekry nie, of wat ook al dit mag wees. Soos mens voel net mens mis uit en dit is ook nie 'n lekker plek om te wees. Soos om te gaan, cool, hoekom, okay, ek is nie meer relevant nie of wat ook al dit mag wees. Dis simpel. Is eintlik net simpel. Maar ek beloof, vandat ek 'n kind het, mens is bewus van hoe baie jy op jou foon is, want hulle is hier en hulle kyk vir jou. So jy is soos, o, sit weg. Sit eerder weg, wees present. En ek dink 'n kind of 'n ander mens of wat ook al, hulle bring jou net weer terug na die aarde toe en wat hier is en wat nou is. Ek en Benny het gesê, dis vir ons so lekker om nou 'n kind te hê, want daar's 'n sekere tyd in jou lewe, in jou 20's, waar dit oor jou gaan en dan moet dit nie meer oor jou gaan nie. En dan moet dit oor iemand anders gaan of 'n babatjie of wat ook al, maar dis nou net ons ervaring. En dit is so lekker, want Karoo bring ons regtig na die nou toe en soos jy sien weer die wêreld deur sy oë en ek dink dit is so mooi, want jy is meer present. En dis regtig, dis baie lekker. Dis lekker om nie net die hele tyd te worry oor jouself nie. Ja, dit is, want soos vir my om single te wees en basically alleen te bly, dan die foon is dan Ja, maar jou wêreldjie, so, want ja, jy het presies. Maar om weer daai te kry van soos doen goed, like, gaan drink koffie by jou vriend of like ons word so kom by die huis na werk en dan Ja, even met 'n partner iets doen mens aan. dit. Ja. Second screen wat ek al, ja, definitief. Ja, of baie keer, as Karoo gaan slaap het en sê nou maar ek en Benny sit op die bank en dan raak jy bewus van, o, ons albei op ons fone, hoekom? Like, want jy voel maar jy moet nou gou-gou opvang met wat jy uitgemis het op die dag, maar daar's niks eintlik om op te vang nie, want jy is mos nou hier, die persoon is nou hier. Jy kan met mekaar opvang actually, wat met die dag gebeur het. Dit frustreer my so as my pa by die huis kom, maar sit my ma foon af baie keer. So ek soos, nee, Dis maar my mooi, man is maar nou by die huis. Soos, maar ek wil jou bel. Ja, ek wil Oor met jou iets. gesels. So doen nou maar net, maar Okay. So, Dit is 'n mooi, dit is 'n goeie enetjie. Maar ja, dit is nie lekker as jy Dis vir haar kinders kinders. Ja. Ek het jou Presies. gebel oor iets. Ja, ek wil jou in die hande kry, daar's iets wat ek met jou moet gesels. Ja. Hey. En sê vir my, hou jy meer van film? Jy het baie meer film ook, maar teater? Ek het nog nie baie teater gedoen nie. Maar Ek sal baie graag wil, definitief. Ek dink dit sal 'n cool challenge wees om te sien of mense dit kan doen, soos hoe is die ervaring? Ek dink obviously teater is baie harde werk. Nie dat film TV nie is nie, maar ek bedoel net soos die herhaling daarvan en in dit te bly. Maar ek dink ook dit is nou weer lekker, want jy hou aan jou karakter vind en daar's elke keer iets nuuts en vars. So ek sal baie graag wil, maar obviously in die Kaap is dit maar baie klikkie. En ek kan dit nou maar sê en mense kan nou maar kwaad wees, maar dit is wat dit Nee, is. Mense werk met wie hulle werk en ek verstaan dit ook, want daar is min tyd met teater. So I get it. Soos jy ken mense, jy het 'n vinnige offhand wat jy kan chat en en doen. Sekuriteit daaraan van ek ken hierdie een en ek weet hoe. Ja, dis soos Benny wat met Maar dis Schalk jammer. werk. I get it, want ek soos, hulle verstaan mekaar, dis maklik om te kommunikeer. Soos you get to the thing that you want baie vinniger. Ja, en moet jy weet daar's iemand wat jy al mee en jy is soos, ek moet nou hierdie ding doen, maar hy staan hom daar, so ons kan soos, ah, fucking help my. So ek verstaan, maar ek wens net soos daar is meer audisies vir teater en dan besef mens ook maar jy moet seker maar jou eie ding skep. Ek is nie 'n skrywer nie, so ek kan nou nie vir myself iets skep nie. So Benny gaan nou maar vir my ietsie moet skryf, maar ek sal regtig graag dit wil doen, teater. Want Ons het net al Intermissie gedoen, daai sketskomedie show. O, okay. Ek love sketskomedie. Ja, dit was baie lekker. Dit was regtig lekker. Ons het by Woordfees en Aardklop gedoen. Ja. Ja, was baie cool. Ja. Want ek het so, ja, nou met die hele Showmax ding wat O, nou ja. en dit is nie regtig weet wat gaan gebeur. Ja. Dis scary, die Showmax ding, maar ek dink wat soos obviously Canal Plus het nou alles oorgekoop daar en ek dink is soos 'n nuwe besigheid wat gou-gou inkom en net gou-gou alles regtrek en dan gaan dit weer mooi vloei, maar dis daai groeipyntjies wat nou kom. En dit is nou die seer van die Showmax en goed, maar ek dink DStv gaan dalk sy eie streaming platform word of Canal Plus gaan iets begin. Ek dink dit is obviously scary, want daar gebeur nou niks, maar ek dink dit het mooi vooruitsigte. Ek dink daar kan cool Maar ek goed dink kom ook van soos dit. waar Afrikaans dan nou wel nog is in teater. En miskien is dit nou 'n tyd waar mens meer teater weer Vir begin. iemand wat dit kyk, sit my in jou play. Ja, gee geld vir Gee geld vir my om ek 'n sal play. dit skryf en dan Ja. Nee, ek sal regtig graag wil, maar dit is iets wat my bang maak. Ja. Ja, en Ja, ek dink dis dan is moet jy dit juis doen. Ja, dis goed. Ja, as ietsie jou bang maak, dan moet jy gooi. Ja. Nou nie aan slange vat of Nee, iets nie. ek hou nie van slange nie. Ek sal nie aan slange vat nie. Alhoewel ek was al een keer op 'n realiteitsreeks. Die ding se naam was Wie Jou Poppie. Wat ek voel om bang te wees vir 'n slang is nie wat mense poppie maak nie, maar okay. En hulle vra jou tevore, wat is jou vrese, en ek is stupid genoeg om te gaan, ek's bang vir slange. Vat hulle my na 'n reptielpark, moes ek leer oor slange, moes ek aan slange vat en hulle vang. Daai enetjie wat so opkom, wat sit Kobra. Kobra, ek moes hom vang. Ek sweer, ek staan hier met 'n stokkie en hy soos, en dan moet ek hom vang en in 'n emmer sit. Ek soos, guys, ek is nie 'n poppie nie, maar ek's definitief nie 'n poppie om bang te wees vir 'n slang nie. Dit is soos Een is 'n sommer 'n normale kobra. ding. Ja. Het ek hom gevang? Ja. Is dit 'n grootte? Hy was seker Ah, maar dit maak nie medium. saak nie. Maar hy was daar en hy kom op. No, it wasn't ideal. Ek het nie daarvan gehou nie, maar ek het die challenge accept en ek het dit gedoen. Ja, well done. Ja, ek hou nie van verloor nie, so ek nie. Het was soos, I'm gonna make it happen. Ja. Ja, so ek het hom gevang, maar ek sal nie nou, as ek nou hom op 'n hike of iets sien, nee, ek sal weghardloop. Ek hou nie van 'n slang nie. Nee, dis is bietjie. Ek sal, ja. En Ek dit is is nie fine, ek lekker- is self rustig, maar ek wil nie Nee, maar hulle is gross, man. Ek is cool, gaan jy. Gaan daar. Ja, verby. Maar die feit dat ons moes leer van hulle, regtig, ons moes in 'n klas sit en leer van 'n slang. En ek soos, ek wil niks weet van hierdie ding nie. Ek wil nie weet hoe oulik hy is, wat hy eet, wat hy doen. Ek wil nie, I don't want to know these things. En ja, moes ons daar sit en te leer van hierdie ou slangetjies. Gross. Ek kan dit nie eens op TV sien nie. O, Ja, ek kyk weg. okay. Ek Ek was probeer ook nou so, braaf ek is wees nou as ek beter. in 'n boek sien met Karoo, dan gaan ek so 'n slang. Oh, krokodil. Slang en dan. Oh! Ja, nee, soos daai anaconda fliek wat nou uit is. Oh, nee. Nee, daar's elke keer nog 'n slang. Nee, sis man, ek gaan nie dit kyk nie. Oh, nee, ek kan nie Nee. sulke flieks. Nee. Uh-uh. Moenie my bang maak nie. Nie aspris wees nie. So gepraat van, het jy 'n favorite movie? Sê nou een moet kies. Ja, ek hou van Blue Valentine. O, ek het nog gekykie Dis met 'n baie Michelle mooi fliek. Williams en Ja. En Ryan Gosling. Ryan Gosling. Ekskuus, ek was nou soos waar. Oh, ja. Oh, cool. Ja, hy is so 'n mooi fliek. En ek hou van daar, is dit Captain Fantastic? Nee. Dis nie 'n superhero Is dit fliek nie. fantastic? O, Dis ook nie die Fox enetjie o. nie. Dis die een met hy is met sy gesin. Captain Fantastic Hy is is dit met sy Captain? gesin. Wag gou vas, ek gaan Ek Google. is stout van. Ek moet Google. Oh, Ekskuus. shucks, ek Google Google op die breek. podcast. Hou vas. Anders gaan ons nou hier. Dit is Captain Fantastic. Captain Baie mooi Fantastic. fliek. Baie Ja. mooi fliek. Die Dis so poster in. lyk so. Oh, dit lyk cool. Dis baie nice. Ek het dit geniet. Dit Ah, was ek moet my kyk. eerste fliek wat ek alleen gaan fliek het. O, Nog in Pretoria daar by Brooklyn. oh, die Brooklyn Nouveau. Yes. En toe sê ek Ek het soos baie ek het daar gelag, ek het gefliek. gehuil. Dit was net vir my 'n baie mooi fliek. En ek dink baie keer gaan mens obviously oor 'n gevoel wat jy gekry het en ek dink daai sal altyd by my wees of die fliek nou great is of nie. I enjoyed it. And it was an experience for me. En daarom is hy goed. Maar ek hou baie van hom en dan Captain, oh, en dan Blue Valentine. En ons 'n ander fliek, maar ek kan nou glad nie die naam onthou nie. Maar dit was awesome. Maar ek kan nie die naam onthou nie. So sorry. Okay. Wat my laaste. Ek Sê sê vir my wat, by die dit koor is van regtig 'n cool fliek, ja. Ek het dit nogal geniet. En Tot musiek, dusver. wat is musiek? Wat is musiek het jy groot geword in die huis mee? Wat is musiek? My ma het my baie uit. Hulle is nog jonk. Of wel? My ma ja, okay. Ja, my pa is 55, so very Jessie, young. Okay. Ja, my ma is 57. Ja, so Dieselfde. seker maar tipe 80s musiek, soos my ma het baie van daai Pearl's a Singer. Ek weet nie of jy daai liedjie kan onthou nie. Pearl is a singer. I don't know, Gaan sing gaan nie. Google. Maar Sing het. dis net is 'n lekker vibe gaan Singie, ek sal singie. vir jou stuur. So ja, sulke tipe cool musiek, 80s, lekker classics. Ja, Fleetwood Mac tipe vibes, Oh, ja. lovely. Mac, Ja, ek like hulle ook. Het jy soos musiek guilty pleasures, soos iets wat jy vinnig afsit as iemand as soos by die inkom so? Ja, nee, nou. Het was op die radio. Wel, ek luister actually radio in die kar. Ek O, RSG. love Bok Radio. O, okay. Maar ek weet nie hoekom ek love radio en ek dink dit is oor die mense praat en jy is ingelig, die nuus is op, jy weet wat aangaan in die wêreld. Soos dit voel net vir my soos hulle is daar en is lekker en hulle kies vir my die musiek. Soos baie keer voel ek as ek die musiek kies, dan kies ek 'n mood. Maar as hulle dit dan sê ek soos, ah, okay. Well, obviously dis baie Afrikaans en ek love Afrikaans. Okay. Ah, nice. Ja, ek hou van Afrikaanse musiek. Maar ek hou baie van R&B. Oh, Ja, soos maar so soulful R&B. Soos ja, hy ek van hou Sade. Sade. Maybe. Nee, ek hou regtig net, ja, ek like soos Usher. Ek love en Sade. daai tipe, ja, dis Ja, net vir my lekker. Dis so, ek weet nie, soms 'n bietjie sexy. Sexy. Dis 'n bietjie. Hulle Ja, was dit voel sexy. of hulle, ja, very in their bodies Ek is. onthou ons was in New York, toe gaan ons Harlem toe. Dit is mos Harlem, né? Daai area. Ek weet of se Harlem, ja. Nee, dit voel of dit reg, maar dit klink nou vir my verkeerd, maar dit voel reg. Maar anyways, dan gaan eet jy nou fried chicken waffles en dis regtig soos dit is die hood. Maar ek het al die musiek op binne geken. En ek is so, oh, ek dink hier is my jam. En dan eet ek my waffel en my fried chicken, drink my Coke en dit is so lekker. Hulle bring ons so in so 'n plastiek koppie. Ja, so lekker. So is dit 'n waffle by die fried chicken? Ja, dis amazing. Soos Is hulle die het mos waffle daai soos savory of is dit soet? Nee, so lekker soet waffel. Soet waffel en dan fried chicken bo-op. En dan daai mieliebrood, Hoor jy, corn. corn, ja, cornbread. Nee, is lekker. You must Gooi jy nou try. stroop op die waffel? Yes, jy Op die gooi. hoender. Die soet en die hoender is beautiful. Die kombinasie. Regtig, gaan probeer dit. Dit is so lekker. Ek sal enige tyd teruggaan na daai restaurant. Ek dink is Mama's of iets soos ietsie met Mama. Ek kan nie die plek se naam presies onthou nie, maar dit is 'n Corn baie bekende Pound. plek, maar dit is regtig Waffles, Yummy. fried chicken. En dan speel hulle R&B. En dan gooi jy. Okay, Sit jy lekker. daar. En soos, "Oh yes, time for me to say this." Het jy 'n favorite song? Nee, maar ek was mal oor Usher gewees. O, hy het lekker tunes Hy het gehad. lekker tunes gehad. Waar was hy? Ag, hy is seker Is nou maar hy chill 'n bietjie, hy uitgeusher. chill 'n bietjie. Ek onthou ook ek het my kar afgeskryf en die liedjie wat gespeel het soos my kar daar is, was Lil Wayne "Lollipop". So daai liedjie sit dit by my, ek soos, "Lick me like a lollipop," en dan is my kar wat in 'n paal vas is. Ja, so in Nieu-Seeland kan jy op 16 bestuur en ek het my kar afgeskryf op 16. Het die paal voor jou ingehardloop? Hy het nie, ek het gegly op swart ys. O, ja, dis Maar hektiek. ek sal sê ek het miskien 'n bietjie vinniger gery as wat ek seker moet O, en toe het iemand verby my vinnig gekom en toe skrik ek en soos ek skrik, toe gaan ek bietjie kant toe en toe trap ek briek en gly toe op die ys en toe in die paal vas en toe Jene. is my kar daarmee heen. Ek was okay, my vriende was okay. Oh, Ja, almal was okay. Maar, 16, cool. ja, maar my ma-hulle was nie okay nie. Hoekom nie? Teleurgesteld, O, teleurgesteld. ai. Ek dink dit is die ergste, as jy jou ouers teleurstel. Ek is tot vandag toe jammer oor daai paal, want hulle moes daai paal betaal het. O, regtig? Ja, versekering nie uitbetaal nie, want op 16 in Nieu-Seeland kry jy 'n restricted license. So dit is vir 6 maande, as ek reg is, of 'n jaar. 6 maande of 'n jaar. Dan mag jy net met familie ry tot 10 uur. So ek mag net my sussie skool toe gevat het met my ma en pa 10 uur die aand. tot 10 uur die aand. En dan daarna kry jy jou volle lisensie, so seker op 17, en dan kan jy nou almal ry. Maar Kry jy nou die almal bus sommer Dan kan ry. jy almal vat vir 'n ride. Anyways, toe my ma het nog vir my daai dag gesê, my ma het baie goeie intuïsie gehad. So sy het geweet as ek nonsens gaan aanjaag. En sy het my gesê, "Mila, onthou, jy mag met niemand in jou kar ry nie." En ek was, "Ja, maar ja, maar." Toe laai ek my maatjies in. En ons was op pad na 'n partytjie toe seker en toe ja. Oh, So maar swart ys is scary. Ek dink nie almal ons verstaan nie wat swart ys Nee, is is nie. baie scary. So jy kan dit nie sien nie. Nee, glad En nie. dit gebeur mos soos Baie vinnig. Maar ek is bly ek het die temperatuur. paal getref en nie die boom nie, want as ek die boom getref was, ons maybe dood. Want die impak van dit sou baie harder gewees het. En, okay. So ons lewe. Soos hier, ons lewe, die paal is afbetaal. En dan nou, sê vir my, as jy nou kan, three dinner guests, dead or alive. Sure. Ek het nie sulke Dis my gunsteling vraag. Oh, ek het nie sulke mense regtig wat ek eintlik sal nooi nie. Ek sal my ma is dood, so obviously sal ek haar wil hê. Ek wil net hê sy moet my net mooi weer leer hoe om die sop te maak, want ek het vergeet en ek wil net Dis weer daai sop eet. spesifieke Dis soos 'n groente vleissop. O, lekker. So sy moet net gou-gou terugkom en net gou-gou weer daai vir my Shame. help. En wie nog? Wie sal ek nog wil? Usher. Oeh. Ek weet nie hoekom ek nou dit gedoen het nie. Sorry. Moet jy wat sê? Ek wou nou soos 'n dans move, maar soos ek gesê het, ek is nie 'n danser nie. Ek sal nogal, en dit is 'n baie cliché, maar ek sal nogal 'n Meryl Streep daar wil hê. Ek wil net haar 'n bietjie advies vra oor die acting. Soos wat was haar game plan deur die jare? Soos Sy is nie method actor nie, nee. Ek dink nie so nie. Nee. Ek kan Maar ek sal net nogal soos wil hoor soos hoe het sy dit gedoen, like hoe het sy die tipe rolle wat sy gekies het. Ja, ek dink dit sal vir my nogal Ja, dit moet fascinating cool wees. wees. En wie nog? Wat is die leadsinger van Fleetwood Mac? Wat is Stevie haar naam nou? Nicks. Ja, Ah. Ja, sy is cool. Ek wil haar hê daai. Okay, Oh, ek lekker. wil jam. Ja. Gaan jy 'n bietjie jam betaal? Ja, ek sal nogal wil jam betaal. Nice. Ja. Sal vir my lekker Awesome. wees. Vol haar vibes. Ja, haar vibes is vir Ja. my cool. Ja, so ek sal nogal daai mense wil hê. Sy voel soos 'n true musician. Like, doesn't care about like fame and stuff. Just the music. Yes. Ja. Ja. Awesome. Sal haar nogal wil hê daar. So, Daar is dit. Dis dit. Ja. Mans, nee. Nee, mans. Alles die put. Ek sê vir my skoolma nou die dag, ek dink nie ek sal weer trou as Benny moet doodgaan nie. Sy gaan so, "Wat? Hoekom nie?" Ek sê, "Nee." Hulle is bietjie needy. Ek sê soos hulle is great, love hulle. Love Benny obviously. Ek dink soms is dit net Ons kan hierdie wees. Ek kan, ek hoor jy. Ja. Julle is great, love julle obviously. Ja. Love julle. Niks teen julle nie, maar ek dink ek sal eerder solo net ride deur die res van my lewe. Solo is lekker. Dit Ek is is nou 'n bietjie lekker. lank solo, maar Ja, jy moet nou iemand Dit is kry. lekker. Maar dit is lekker. Ja, ek kort iemand hoor. Dit is lekker om nie te moet, ja. Iemand I'm available. Neil, hy's available, hy's pragtig, hy sing mooi. Oh my goodness. Mwah. Nee, ek dink net soos jy kan jou eie besluite maak, jy kan kom en gaan soos wat jy wil. Ek is nogal baie sleg met dit, soos Benny wil baie keer weet, okay, waar gaan jy, wat doen jy? Obviously stel hy net belang Ja. en ek haat dit, want ek is baie soos, oh, ek wil net doen wat ek wil doen. En dit is nie eers dat ek iets wil crazy gaan doen nie, dis soos ek gaan net winkel toe gou-gou. Ja, ek wil net Maar ja, soms is ek net soos, los my net uit, ek wil winkel toe gaan sonder dat jy moet weet waar ek is. Soos, ek wil misterieus bly. Mysterieus Maar nee, gaan dit is baie lekkerder om getroud te wees, obviously, en iemand te hê. Maar ja, ek dink ek sal Dit vang my as ek soos iets cool gedoen het die dag, soos cool dag gehad of iets nice of ek het iets geboek en dan kom jy by die huis en is Daar's so 'n mooi video wat Benny het dit cool. actually vir my aangestuur en die ou vra vir haar, hoekom wil jy in 'n verhouding wees of getroud wees of iets, en dan gaan sy, want ek wil iemand hê wat my lewe waarneem. Soos O, ja, wat net sien, cool. Is dit Soos van 'n hoe jy movie? lewe? Ja. Shall We Dance? Yes. Susan Sarandon. Yes. Dit is die mooiste Maar dit is beskrywing van 100%. Dit is wat jy, want obviously is cool goeders om alleen dinge te gaan doen, te travel, te whatever, maar niemand Ja, niemand sien witness dit nie, witness nie jou lewe nie, en ek dink dit is so mooi om soos jou partner te hê wat jy gaan, soos ek witness jou lewe en hy witness jou en sien jou deur 'n ander lens, jy weet, en Soos ja, sien iemand die hele sien dat jy prentjie. hier is en goed En ondersteun deursien jou gaan. en is soos Hey, vir kyk jou. dit. Ah, okay, ja. Ah. Yes. Ja. Simpel, maar dis lekker. So daai is die mooiste beskrywing. So dit is hoekom ek maar ook eerder sal bly. Hou maar vas. Penny, moet nie dit gaan nie asseblief. Nee, ek for life. Ah, okay. Just maar ek het nou verskriklik lekker met jou gechat. Nee, was baie lekker. Dankie, Mia. Oor random goeders. Ja, wat is die lekkerste? Dit is. Maar ja, ek sien uit dat jy weer bietjie, ek meen, ons sing nou saam in die koor. Ons Ons sing is saam in dieselfde die koor, koor. die Ons stadskoor. doen. Ja, die stadskoor is Maar baie ek dink, cool. Dalk moet ek en jy 'n bietjie ietsie sing eendag. Ja. Sien maar, ek weet nie eens of Ek ek wil jou lekker hoor kan sing. sing nie. Ander mense sing regtig mooi, hoor. Baie keer dan hoor ek mense, dan gaan ek, ja, kan ek sing? Kan ek net noot hou? Daar's 'n verskil. Ek weet nie. Ek dink jy moet maar weer begin perform. Ons kyk maar eendag. Ek sien uit vir jou album. Kyk, almal doen mos dit so. Ja. Net so. Skielik is ons nou ook 'n sanger. Meer, I mean, moet jouself besig hou. ja. Oh nee. Ja. Wie weet. Ja. Maybe drop ek 'n single. Ja, sê. Drop hom. Drop hom. Like it's hot. Ja. 'n R&B single. Ja, oh my goodness, imagine. Wel, ek sal 'n cool music video maak met Benny. Soos, dit sal cool wees, want hy kan dit nogal cool direct. Okay. Love a music video. Ja. Ek So wat meen, ek ook gedroom wie doen het. nie? Ja, soos om my eie music video te wees. Ek was al in 'n paar mense se musiekvideo's, maar nog nooit my eie nie. Jy sien, I think it's time. Ons kan 'n track saam doen. Ja. Ons cover lirieke reg. Blou. Ja. Dis die drie liedjies wat Karoo rustig maak. As ek vir hom Blou sing, Ag, jy Shut Up sing and nie Dance vir With hom. Me. Oh. Ek weet nie hoekom daai Justin nie. Timberlake. Nee, Wat is dit? Just Shut Up and Dance. Shut Up and Oh, This Woman of My Destiny. Ja, daai enetjie en Stille Waters. Oh, ook Lyrika. Moes random liedjies, maar dit is die drie liedjies wat Karoo laat chill. As ek dit vir hom sing, dan rock hy, dan as hy huil, dan en ek sing dit vir hom, dan is hy so. Niks ander liedjies nie. Cute. Of hy doedoes as ek daai sing. Ag, cute. Ja, maar dis Sien, baie dan moeilik sing jy om 3 baie uur die mooi. oggend. As jy sien, kom, ek by jou. Dan is dit nogal moeilik om daar te sing, maar ja. Dis baie lekker. Dis baie lekker. Dis lekker om 'n mamma te wees. Ek kan nogals mooi sing dan. Vir hom. Ja, hy sal begin skree het mos. Ja, never know. Maar as Benny sing, dan is hy so. Maar Benny gooi, shame. Benny gee sy alles. Hy kan noot hou. Hy kan noot hou. Okay, dis goed. Ja. Ja. Maar koor sing ook volgende Hy week. moet. Hy sê hierdie is nie waar nie, maar dit is wat gebeur het. Benny het saam met my na my audisie toe gekom. Want hy wil altyd deel wees. Benny is 'n deelnemer en ek love dit van hom. Maar hy kom toe nou saam en soos ons uitstap, Pieter stap nou saam uit. Hier begin Benny nou note en Pieter sê toe vir hom, "Ooh, jy moet bas, kom sing." Benny sê, Nee." Toe sê ek vir hom, "Ja, jy wou in die koor wees, want jy het bietjie gesing audisie vinnig daar." Hy sê, "Mila, dit het nie gebeur nie." Ek sê, "100% het dit gebeur. Jy het vir Pieter ietsie gesing net om te wys dat jy kan sing." So ja. So geskik. Maybe, maar ek voel die koor is myne. Hy moet na Karoo kyk. Hy kan later in die Ja, hy koor. kan nie nou ook. Nee. Ja. Nee. Iemand moet na Karoo kyk. En dis nie ek nie. Daai aand nie. Ja. So. Ja. Maar dankie, Emil, dit was lekker. Dank vir jou. Lekker om ons te gesels. Dis vreeslik lekker. Ons kan maar weer. Ons doen dit Sal weer. Ure Cheers. aanhou. Cheers. Cheers. Die windpomp sherry. Dis nou lekker. Laat hy val waar hy wil. Wat hy van.